Raai wat? Dis julle favourite Friskie Mariski. En dis tyd vir nuus in 'n nutshell. 2 dae lank. Ek nee, ek jok. 2 en 'n halwe dae lank het ons gewag vir die Oos-Londonse Magistraatshof, okay, om die ruling te gee teen die ene EFF leier Julius Malema, gelink aan die case van die firearms. "Guilty, guilty, guilty," het die magistraat gesê. Dit volg nadat Malema 'n semi-automatic rifle in 2018 in 'n stadium in Oos-London in die lug afgesit het. Pow, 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 soos hulle sal sê, of geskiet het. Kies, ek weet nie wat se woorde sensor YouTube nie, so ek praat maar versigtig oor vuurwapens. So, okay, nadat AfriForum 'n saak gemaak het en te meer, was Malema uiteindelik skuldig bevind aan the illegal possession of a firearm, the illegal possession of ammunition, discharging a firearm in a public space, a failure to make reasonable precautions for firing a firearm in a public space, en laaste, reckless endangerment of persons and a property. Jo. En hy was van 4 uit die 6 aanklagtes skuldig bevind. Malema se co-accused, wat ook die head of sy security is, Meneer Snyman, is laat gaan. Maar dis nie waar dit eindig nie, okay? Alhoewel almal gereact het van AfriForum, die DA, die Vryheidsfront, en almal sê hulle verwelkom die feit dat Malema skuldig bevind word, is die saak nou weer na Januarie 2026 uitgestel vir die sentence, die handing down of sentencing. Okay, dan sal ons eers weet wat Malema se straf gaan wees. Alhoewel daar gespekuleer word dat hy of bietjie tronkstraf kan face of 'n moerse fine. Ek weet nie, julle, ek trust nie dinge lekker nie. Wat dink julle gaan hy mee beboet word? Dink jy hulle sal vir hom tronkstraf gee? Apparently kan hy selfs kyk na 15 jaar tronkstraf, of dink julle hulle gaan hom net beboet en hy gaan basies 'n tap on the wrist kry? Wat dink julle gaan gebeur en wat sal julle like om te sien gebeur? Nog 'n ding wat die Vryheidsfront bygenoem het, is dat hierdie saak nie net 'n oorwinning is om te wys dat nobody is above the law nie, maar dit kom ook kort op die hakke van AfriForum se Malema dossier, docket, die Malema docket wat hulle opgestel het, wat alles 'n samevatting is van Malema se haatspraak, keeldeboor en. So hulle sê dis die eerste victory van many to come. Wat dink julle? Gesels bietjie saam, like, share. Long story short, dink julle Malema gaan tronk toe gaan? Ja of nee? Dis nuus in 'n nutshell. Fluit fluit. Friskie Mariski se storie is uit.